Verjaarsdag. Ja, Andre? Amorali geluk met jou verjaarsdag. Abby, enige wyse woorde? Sê ietsiekie slims. Wat is slims? 50% sê. Persent. Ja, sê. Persent. Ah, dis mooi. Kom hy. Hey. Wil jy iets mooi sê? Lekker. Dankie vir wie jy is. Wil jy wat wil jy sê? Dankie vir wie jy is. Ja, Kom. verjaarsdag. Geluk vir jou verjaarsdag. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ouma Molly. Happy birthday to you. My Sê hiep, kitty. hiep, sê hiep, hiep. Hip hip. Hooray. Hiep, hiep. Hooray. Hip hip hooray. Hip hip hooray. Dis myne. Nee, ek het myne ook so gebreek. Maar die. Hulle spring hier buitekant. Hallo ma. Hallo ma. Ouma moet baie lekker verjaar vandag. Ek hoop ouma is tonne bedek van dat ouma nog baie jare vir ons gespaar gaan word. Baie geluk ouma. Ouma moet 'n wonderlike dag in die jare en ons is bitter geseënd met ouma in ons lewe. Lekker verjaar. Bye. Hallo Ouma Lolly. Baie geluk met ouma se verjaarsdag. Baie geluk met ouma se verjaarsdag. Dankie vir al die liefde en omgee wat ouma vir ons gee en wat ons ervaar altyd. Voor altyd. Ons hoop daar's 'n geseënde jaar wat vir ouma voorlê. Hallo ma, baie geluk met ma se verjaarsdag. Ons hoop dis 'n mooi dag en 'n wonderlike jaar wat wag. Hi ma. Ons wil vir ma baie geluk sê met ma se verjaarsdag. Dit is 'n mylpaal in die lewe en ons is baie bly saam met ma en ons hoop ma geniet die dag verder en die jare vir ma baie geseën. Baie liefde, groete. Liefste Tannie Rali, ek wens ek kon vandag daar wees om vir Tannie 'n stywe druk te gee. 80 jaar van sagtheid, liefde en 'n pragtige hart wat vir soveel mense omgee. Mag hierdie jaar vol vrede, gesondheid en stille vreugde wees. Gelukkige 80ste verjaarsdag. Baie liefde vir Tannie. Geniet Tannie se dag. Hallo ouma, ek wil vir ouma baie baie geluk wens met ouma se verjaarsdag. Ja, ek wens ek was daar. Maar ja, ons sal by een van die dae weer bietjie kom draai daar. Maar ja, ouma moet baie baie lekker verjaar en ek hoop almal daai kant bederf bietjie vir ouma vandag. Lekker verjaar. Bye. Hallo ouma, baie geluk met ouma se verjaarsdag. Ons is baie lief vir ouma en dankie vir die mooi voorbeeld wat ouma vir ons is en die mooi mens wat ouma is en vir al die baie liefde. Love you. Hey ouma, baie dankie vir al die koekies toe ek 'n kind was. Al die lekker kuiers en alles en ek's jammer dat ek al ouma se muisels en tiptolle geskiet het. Ek het daarom goeie geld gemaak, maar dit was 'n lekker tyd gewees en ek dink ouma beteken regtig baie. Ek dink jy ouma besef die impak wat ouma in ons almal se lewe gehad het nie. So ek moet net sê baie baie dankie. Ek hoop ouma het regtig 'n awesome dag en dat ouma het moet baie geniet hier by die see. Ek weet almal is jaloers dat daar bo is, maar hulle moet maar bo wees. Ons wil die see geniet. Love you. Hey ouma, baie geluk met ouma se verjaarsdag. Mag ouma geseënde dag wees. Mag ouma dit sommer baie geniet en dankie vir die persoon wie ouma is en die ouma wie ouma vir my was. En nog steeds is. Ek dink ouma is vir my van kleins af 'n perfekte beeld van hoe liefde moet lyk. As ek kan dink tussen al die mense wat om ouma groot geword het, is almal sterk mense. En ek dink oupa, my pa, Fani, Roulette, almal is sterk mense en ouma het die sag gebring in die huis. Die sag, die liefde, die sagte liefde en ek dink vir my was ouma altyd die beeld gewees van hoe liefde moet lyk. So ek wil net vir ouma sê baie dankie vir die sag en die liefde wat ouma bring. Ek weet ek het net altyd liefde van ouma ervaar. So ek wil net sê baie dankie daarvoor en ouma moet regtig 'n baie baie lekker dag hê. 'n Klein stukkie van my af wat ons het 'n kursus bygewoon, Authentic Manhood, waar hulle gesê het, Daar's so ski woorde wat jy moet onthou en ek het dit altyd so onthou. Ek het dit geonthou as Rali, wat ouma se naam vir my is, en ek sal dit nooit vergeet nie. So vir my was dit is reject passivity, accept responsibility, lead courageously and invest internally. So net vir ouma sê, ouma is nog altyd in my gedagtes en ouma is vir my die beeld van liefde homself, die sagheid, en dankie vir wie ouma is. Geniet die dag en ja, ouma is daarom by die see. Vertrou ouma Wessie en ek dink ouma gaan dit sommer baie geniet. Ek is baie lief vir ouma. Lekker dag daar. Hallo ouma. Ons wil vir ouma baie geluk met ouma se verjaarsdag. Hoop daar's nog baie en net gelukkige jare. Ja, wat kyk jy vir my boetie? Wat kyk jy vir my boetie? Kyk af vir ouma grootjie. Kyk af. Kyk af vir ouma grootjie. Oh, nou gaan hy maar. Hoor jy ouma? Ja, lekker dag vir ouma. Môre los net die ding. Ek hoop ons nog baie jare. Ja, maar moet ons vandag geniet. Hoop ouma word baie bederf. Ek wil net sê baie geluk met ouma se verjaarsdag. Ek hoop ouma het 'n lekker dag en gaan baie jare vir ons gespaar word. Ons sal nog vir ouma kom kuier een van die dag. Sê jy dat? Ah, nie vas nie. Hallo ouma. Goeiemôre Tannie Rali. Tannie is 80 jaar oud en die kinders het gesê hulle maak 'n video verrassing. Ek het bevoorreg om deel te wees van daardie video verrassing. Dis vir my 'n voorreg om vir Tannie te sê baie geluk. Wat 'n voorreg om te begin tel onder die baie sterkes. Die Bybel sê as jy sterk is 70 en as jy baie sterk is 80. En vandag is Tannie 80. Wat 'n voorreg vir ons om te sê baie geluk met Tannie se verjaarsdag. Ek onthou nog daardie mooi skilderye van Turkye wat Tannie maak so van die foto's af. Die kunstigheid en die fynheid waarmee Tannie daardie werk doen en wat 'n voorreg, wat 'n voorbeeld vir ons. Dis 'n voorreg om Tannie te ken, is 'n voorreg om te sê lekker verjaar. Mag dit 'n baie mooi en 'n geseënde jaar wees. Geniet die kuier by die kinders. Môre suster, liewe sussie Rali. Jy sien mos ek het die bril op wat ek nou my notisietjie kan lees van alles wat ek nou moet sê vir jou. Maar nou ja, ek gaan sommer net so praat en maar so loer. Dit is alweer ons verjaarsdag maand en baie baie geluk met jou 80ste verjaarsdag my sus. 80 klink dan bietjie baie, so ons maak dit maar 80. Dit klink bietjie sagter op die oor. Mag die Hemelse Vader jou nog seën met goeie gesondheid vir mooi jare vorentoe. En geniet 'n mooi en wonderlike dag saam met jou man en my ou boet Henny en kinders, kleinkinders en agterkleiners, kleinkinders. Dit voel soos gister toe ons ontmoet het, ons dievenagges met die Engelbreggies. Toe was ek en jy koshuis maats, kamermaats in ou Bronkies. Ek is dat 8 en jy in matriek die land. Jy was toe nou heel op die ranglys bo. Ons moes al die werk doen vir die matrieks. Ag, en dit was sulke lekker jare en sulke precious tyd. En ek onthou, die matrieks kon hulle eie in hulle kamer studeer en ons ander moet in die studiesaal sit. En dan, ja, dan kom ek in die aand van die studiesaal af en dan sit jy nou lekker studeer. En dan so ruk jy die kamer, gesels ons en dan sê ek van, ruik jy ook dat ons môre gaan eet? En sê, nee, nou wat ruik jy nou? Dan sê ek, nee, ons gaan môre Matabella of oats eet. Dan sê hy, hoe weet jy dit? Ek sê, maar ek kan dit ruik. Want ons kamer was op die boonste vloer aan die kombuise kant. En dan as ons nou die oggend in die ontbytsaal kom, dan is dit nou so waar die pap wat ek gesê het. Dan sê jy, ai tog, jy moet jou reuk wat so goed is, maar nou ja. Dit was nou baie lekker jare en van toe ons nou uit die skool uit is, en toe was jy van toe af, was jy ook saam Kempton toe, en was jy maar altyd deel van die Dievenagges, en dit was so waar wonderlike jare. Ons het dit so baie onthou en geniet, so baie grappies gehad en so baie gaan fliek en inry teater toe en onthou jy nou daai lekker hamburgers in die inry teater, genade, ek dink nie ons kinders onthou nog weer daai tye nie, maar nou ja, dis tye wat nou aangestap het en ons lewe nou maar 'n geleende tyd, maar onthou net, ons bly baie lief vir jou en jy sal altyd maar ons liewe skoonsister bly. Nou ek dink ek het nou lank genoeg gepraat. Fanny het gesê so min plus minus 2 minute. So ja, Fanny, Tannie Piet is maar 'n prater, so maar baie geluk verder my sis en sê baie groete en liefde en ek hoop ons sien mekaar gou. Mooi dag vir julle almal en liefde vir my broer ook. Bye bye. 'n Hartlike goeiemôre. Hoop dit gaan baie goed met Tannie daar op vakansie. Baie geluk met Tannie se verjaarsdag. Hoop is 'n wonderlike jaar. Ek wil graag vir Tannie hierdie boodskapie gee. 'n Paar gevleuelde woorde uit die digter van Rusfontein se boekie wat Tannie so pragtig mooi saamgestel het. 'n Dankbare terugblik. Ons sak vandag laag op ons knieë, o Heer, dank te sê weer en weer, omdat U in die groote wysheid en mag ons bring by so 'n jeuglike dag. Hoe kon ons ooit genoeg dankie sê vir so 'n moeder wat ons mag hê? Saam stap sy vir 80 lange jare, is sy altyd 'n tuiste, 'n veilige hawe. 'n Rotse skuilings sonder kraak, wee jou as jy aan haar kinders raak. Diep in ons harte sal sy altyd leef, tussen haar doek en bessies op die plaas. Ons ma, ons ouma, wat 'n kleine ou mensie, tog vul sy ons harte tot in die spensie. Vir haar gesin gee sy haar krag, haar trane, wat 'n vrou, maar altyd 'n dame. Die mooi lewe sien sy altyd raak, daarom dat sy sulke mooi goedjies kan maak. 'n Ware maat aan haar man se sy, waar sou hy meer ondersteuning kry? Dankie Heer vir so 'n mens wat haar lewe inrig volgens U wens. Daar waar ons vandag pleit, wil ons vra dat U haar in die hande sal dra. Mag ons haar nog lank van U leen, stort tog op haar U heerlike seën. Hoop tannie verjaar vreeslik lekker. Baie liefde groete. Albertus en Pieter. Rali, dis jou verjaarsdag en jy het die wonderlike voorreg om dit daar by die see te kan geniet saam met Henny en dat julle saam so ver, so oud saam kan dit geniet saam. Ons wil net vir jou sê baie geluk met jou verjaarsdag vandag. Jy is nie hier by ons nie, maar in ons harte is ons by jou en ons hoop jy gaan 'n wonderlike jaar hê, 'n geseënde jaar en dat jy en Henny nog lank vir mekaar gespaar sal bly. En ons is baie lief vir jou. Geniet die dag en weet in ons harte ons is saam met jou daar, hoor. Mooi dag. Bye. Liefste sussie Rali, op hierdie pragtige ouderdom wil ek en Johan jou baie geluk wens met jou verjaarsdag. Ons hoop dit gaan vol liefde, gesondheid en geluk wees. Dit voel soos gister wat ons mekaar geleer ken het en saam as poestertjie daar in Kempton Park op gespeel het. Maar dit is al 60 jaar. Dis 'n leeftyd wat ons al saam beleef het. Ek glo en vertrou dat hierdie lekker vakansie wat jy en Henny nou op is, vol vreugde en liefde gaan wees. En onthou, ons is almal baie lief vir jou. Geluk met jou 80ste verjaarsdag. Groete van Johan en Al. Hallo Tannie Rali, dis Chanel. Dit is vir my so 'n voorreg toe Fanie my gebel het en gesê het ek moet net vir Tannie 'n hele boodskap stuur en vir Tannie sê, geluk met Tannie se verjaarsdag en dan my wow, wat 'n mylpaal verjaarsdag is dit. Dit sou nogal vir my ongelooflik gewees het ek as vir Tannie net 'n lekker druk en 'n soen kon gegee het, maar ja, happy birthday. Tannie is 'n ongelooflike mens en so oom Henny ook. Julle was daar vir my gewees op 'n stadium toe ek het julle baie nodig gehad in my lewe en dit het 'n groot verskil gemaak op my. En ek wil net vir Tannie Rali sê, Tannie was 'n ma toe ek een nodig gehad het om vas te hou en my trane af te vee en dit het vir my nooit in my lewe ontgaan nie. So dis iets wat my altyd by my by en Tannie is vir my ongelooflik kosbaar. Ek hoop om julle te sien as ons eendag ons paaie weer kruis, en dat julle dalk in die Wes-Kaap is, kom sê vir my hallo in Melkbosstrand. Maar ja, ek het En ek wil net vir julle wys dat ek het my lewe lank 'n klein treasuretjie saam met my gedra, wat tannie nog vir my gegee het. Ek dink toe ek nog by julle gebly het, ek en Roulette was, sy het ook enetjie gekry in matriek. Ek wil vir julle die fotootjie wys van die pendant wat ek my lewe lank nog by my het. So ja, dis 'n klein hartjie wat julle vir my gegee het daai jare. En ek wil net sê baie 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 dankie vir alles. Tannie met 'n ongelooflike verjaarsdag het, tannie met 'n ongelooflike geseënde jare, en die seëninge wat tannie in almal se lewe dra, gaan verveelvoudig word in tannie se eie. Baie baie dankie vir alles. Ons is baie lief vir tannie. Tannie is ongelooflik spesiaal en happy happy happiest birthday. Daniel sê baie geluk tannie Rali. Okay, Dani, ek kan nie glo dat jy 80 is nie, maar baie geluk en waar jy is en saam met Henny geniet dit. Ons dink aan jou. Ja, Bye. baie geluk tannie en geniet elke oomblik en dankie vir al die kosbaarheid wat tannie altyd met ons deel. Tannie se kunswerke en tannie se konfyte, dit is ietsie wat tannie met almal om tannie deel. Mooi bly. Sê jy iets? Geluk met jou verjaarsdag tannie Rali. Kyk. Hi liewe Rali. Ja, wat 'n voorreg vir my om vir jou geluk te sê op jou 80ste verjaarsdag. Ek is regtig baie dankbaar dat jy nog al hierdie jare vir ons almal gespaar is, alhoewel ons mekaar nou maar min sien. Het ons tog soveel mooi en kosbare herinneringe. En onthou ek elke jaar ook dat jy altyd so mooi betyds my ma gebel het op die 10de verjaar het, sodat sy jou nie hoef te bel op die 11de nie. So ek is baie bly dat ek nou nog steeds hierdie mag doen en ek wil vir jou en Henny sê julle moet hierdie vakansietydjie by die see geniet en wens vir jou regtig nog baie mooi, gesonde, geseënde jare voor en dat jy ook vrugte sal vind in hierdie tye wat julle saam kan hê en ook aan die voete van die Here kan deurbring. Baie baie geluk en jy moet 'n baie lekker dag hê. Mooi bly, tata. Hallo liefste tannie Rali. Oh my word, dis so 'n voorreg om vandag, al is dit van ver af, saam met tannie te celebrate. Baie dankie vir die liefdevolle gees wat tannie die aarde nog mee bless. Dit is regtig so 'n voorreg. Lumi sê ook geluk en Skolly sê ook geluk. Hierdie is my dierbare Skolly. Lumi. So, ag tannie, ek is net so dankbaar saam met tannie se 3 kinders, al die kleinkinders en oom Henny, dat julle nog as 'n volledige gesin vandag kan tannie se 80ste celebrate. Dit is so 'n mylpaal en dit is so 'n voorreg. Wat kan 'n mens sê? Dankie, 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 dankie vir al die liefde wat tannie deur die jare gesprei het vir ons almal. Ek dink nog steeds fondly terug aan Plaston en die goeie vriendskap wat julle en my ouers gehad het en die saamvliegery en al hierdie dinge. Ek voel soos 'n weeskind, mis my ouers verskriklik, maar ag, ek is so bly saam met julle gesin dat julle vandag kan saam wees. Baie geluk tannie, baie liefde. Net 'n lekker dag. Bye. Goeiemôre tannie Rali. Dis Johan hierso. Hoop tannie kan my daarom nog onthou. Ek wil vir tannie vandag baie baie geluk sê met tannie se 80ste verjaarsdag. Dis 'n baie groot mylpaal om te bereik. Ons is baie bly saam met tannie daaroor en ek wil vir tannie sê, ek dink altyd aan tannie as iemand wat vrolik is en ek dink baie keer daaraan hoe tannie en my pa en oom Hannes en oom Baas hulle altyd so lekker saam kon kuier en dan lag tannie so lekker uitbundig. As een van daai lagbuie wat dan hulle nie kan ophou nie. Maar die ander ding wat ek ook aan tannie dink is die mooi verhouding wat tannie en oom Henny saam het deur tannie hulle se huwelikslewe. Dit is regtig 'n voorbeeld vir ons jong mense. So baie geluk daarmee ook en ek hoop tannie gaan 'n heerlike dag hê en 'n baie mooi jaar vol seën en in gesondheid. Ja, en ek wil hierdie wens vir Tannie met Tannie deel net ter afsluiting. Mag Tannie op Tannie se verjaarsdag geseënd wees en kosbare geskenke kry wat geen geld kan koop nie. Liefde, familie, vriendskap, geluk en gesondheid. Geniet die wonderlike dag. Groete, Johan. Hallo Tannie Rali. Ek hoor Tannie verjaar. Ek hoor Tannie word net 'n skalige 80 jaar oud. Baie baie geluk met Tannie se verjaarsdag. Ek hoop is vir Tannie 'n ongelooflike lekker dag en 'n baie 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 geseënde jaar. Mag Tannie net gesondheid, vrede, vreugde ervaar vir hierdie jaar en vir nog baie baie jare en mag daar nog vele pragtige skilderye uit daai talentvolle hande kom. Baie geluk Tannie en liefde groete uit Secunda. Tata. Liewe Ralaatjie, as ek op 1 Maart vanjaar terugdink aan 80 jaar gelede, dan skiet my hart vol van heimwee en die mooiste herinneringe swem in my oë. Eintlik moet ek jou eerder Kaggeltjie noem, want dit was my lieflingsnaampie vir jou. Dit is 'n groot genade en 'n voorreg dat ons jou mag gelukwens op hierdie dag. Ons Here was en is vandag nog baie goed vir ons. En hierdie is groot genade om hierdie mylpaal te kan bereik. Ek is dankbaar vir al die wonderlike ervarings wat ons saam kon beleef. Onthou jy nog die dag toe ek jou met die pyl en boog geskiet het? Die skrapie wat by jou nek 'n bietjie gebloei het? Toe tjankerikkie. Maar gou is dit vergete en ons speel weer lekker saam. Maar toe die GMC bakkie van oorkant af, van Bronkhorstspruit af, terugkeer, toe sit jy van vooraf die gesang in met geesdrif. Pa het my daardie dag my sterre daarom vol rooi hale gelooi. Hoe sou ek dit dan durf om sy dogtertjie te na te kom? Maar ek dink aan al die mooi, liefdevolle herinneringe. Die liefdevolle sussie wat jy nog altyd vir my was. Ek en Louise is baie lief vir jou en vir Henny natuurlik. En ons bid jou nog 'n baie vreugdevolle jare toe. Mag sy seën met julle wees en moet nooit ophou om die mooi en eerbare drome na te jaag nie. Jy moet nog baie mooi goedjies vir ons almal skilder. Jy beteken vir ons so baie. Dit maak my en Louise elke keer nog opgewonde as ons vir julle gaan kuier. En dink net aan die lekker vakansies wat ons saam gehou het. Dink aan al die lekker op Trichardspoort en daardie naweke se kuier. Ralla, jy beteken so baie vir ons. En ons sal jou vrolike laggie altyd onthou. Geniet julle dag ten volle. In die gees is ons daar by julle. Ons wil net sê, baie geluk vir jou en vir Henny. En koester die dae wat julle nog saam is. Verjaar lekker, baie baie liefde, Nico en Louise. Liewe Rali, ek weet Nico het al 'n boodskap namens ons gestuur, maar ek voel tog ek wil self vandag vir jou gelukwens met hierdie besondere mylpaal wat jy vandag bereik. Ek is so dankbaar vir die genade wat jy kry en ek bid dat ons Hemelse Vader jou nog baie jare van geluk en gesondheid sal gun. Liewe sus Annie, jy is nog altyd vir my soos 'n eie sussie en ek is baie lief vir jou. Daar is soveel raakpunte wat ons deel. Ons kan lekker saam kuier, saam lag, maar tog ook diep gesprekke voer wat so helend vir ons albei kan wees. Ons bel mekaar nie elke dag nie, maar as ons verlang, dan bel ons en ons praat land en sand aan mekaar. Ons praat oor ons tuine, blommetjies, mooi lappe, jou kuns, ons kinders, kleinkinders en ook van jou agterkleinkinders. Is dit nie wonderlik nie, né? 'n Voorreg wat jy het. Dan is die dag sommer vol sonskyn en vreugde. Bly asseblief altyd so 'n liewe, vrolike mensie en 'n sussie vir my. Maar vandag moet jy nou eers ten volle geniet. Geniet die see daar saam met Henny, dis kosbaar. Geniet die saam wees terwyl julle nog mekaar het. Dis so spesiaal. Baie groete, baie geluk en tonne liefde van my af, Louise. Hi my sissietjie. Ja, is baie jammer ons kan nie saam met julle daar wees nie. Dit is nou maar die tweede beste. Net om vir jou te sê ons is verskriklik lief vir jou. En ons dink aan jou. Het sou lekker gewees het om liewer vir jou drukkie te gee en saam met jou in die golfies te gaan loop. En te kyk hoe word my sussie een van die baie sterkes. Baie baie geluk. Ons is baie lief vir jou en ons hoop dit gaan 'n wonderlike paar dae vir julle daar wees. Baie geseënd en ons hoop ons kan bietjie opmaak vorentoe. Kobie wil ook praat. Hi sussie, ek wil ook net sê baie baie geluk. Ons hoop dit gaan 'n heerlike dag wees en ja, ons is baie lief vir jou. En soos Hannes sê, ons sal baie graag daar saam met julle wou wees, maar ja, ons sal maar kyk vir volgende jaar of as Hannes verjaar kan ons dalk bietjie by mekaar wees. En jy moet die dag terdee geniet. Baie lief vir jou. Bye. Daar sê, geniet dit my sussie hoor. Ou kaggeltjie. Ons is lief vir jou. Bye. Hallo Rali. Baie geluk met jou verjaarsdag. Ons hoop daar gaan nog vir jou 'n baie mooi jaar voorlê en 'n geseënde jaar wees. Ja, ons is baie bly vir die hoë mylpaal wat jy bereik het en jy sal altyd my ou sus bly wat ek daar in die koshuis gehad het toe ek 'n ou standaard 6 was. Baie geluk. Hallo daar Rali. Dit is Hannetjie en Jurgens Viljoen wat hier praat. Ons wil net sê baie baie geluk met jou verjaarsdag en ons hoop dit gaan vir jou 'n baie geseënde jaar wees. In geval jy nou nie name by die twee vreemde gesigte kan sit nie. Dit is jou ma se jongste suster, Nelie, se oudste dogter. Baie baie lekker verjaar en gaan maak julle voetjies darm nat terwyl julle daar by die see is, hoor. Hallo Rali, dis Ronel hier, al die pad uit 'n lekker warm Witrifuur. Hoor die jongie, ek wil net vir jou sê baie baie geluk met hierdie wonderlike verjaardag van jou. Wow, wat 'n voorreg is dit om geseënd te wees met 80 wonderlike jare, met soveel vreugde, vrede, geluk en so baie mooi herinneringe. Rali, mag die jare wat voor lê vir jou verder vol vreugde, sonskyn en veral gesondheid wees en mag jy en Henny sommer nog baie jare vir mekaar gespaar word. En geniet elke oomblik van julle saam wees. Dit is so kosbaar. So geniet dit. Mag jy ook nog baie jare vir jou kinders en kleinkinders gespaar word. Rali, my gebed vir jou vandag is dat God jou veilig in sy hand sal hou, dat jy sy liefde elke oomblik sal ervaar en weet dat hy jou seën met elke tree wat jy gee. Ai Rali, as ek aan jou dink, dan sien ek net altyd hierdie glimlaggende gesiggie van jou. Dit het nog altyd vir my gelyk of jy net in beheer is van alles. Jy is altyd positief. Ek het nog nooit enige negatiewe gedagte by jou gesien nie. Jy is 'n voorbeeld vir ons almal en iemand na wie ons kan opkyk. Geniet hierdie spesiale dag van jou en weet dat ons almal dink aan jou. Geniet dit en weet net ek is baie lief vir julle en ek mis julle almal. Mooiste dag vir jou, hoor. Lief vir julle. Bye. Liewe Tannie Rali, joe, baie baie geluk met hierdie ongelooflike verjaarsdag in herdenking van jou geboortedag. Hoe awesome is dit om nog gespaar te wees en geseënd te wees tot nou. En ja, ek hoop dat al jou kinders en oom Henny en almal saam met jou gaan wees daarso. Geniet dit en ek hoop jy word baie baie bederf. Dit klink vir my asof daar groot planne is vir jou. En ja, pas jouself mooi op en ek hoop ons Vader hou jou vir nog baie jare in sy groot hande styf vas. En stuur groete en liefde vir almal, hoor, en geniet elke oomblik. Mooi bly julle. Groete hier van amper in Zim af, van Messina af. Lekker bly julle. Bye bye. Baie geluk met ma se verjaarsdag. Ek hoop hierdie nuwe lewensjaar gaan gevul wees met vreugde, vrede en gesondheid. Geluk met moeder se verjaarsdag. Dis nou die middelkind wat vir ma dankie sê vir so 'n ongelooflike lewe. En hoe dit als begin het. Hoe my ma ons die klein dingetjies geleer het. Ek en sussie op die plaas laat voor skool nog laat sit het en dan moet ons ons oogies toemaak en vir haar sê wat hoor ons, hoe ver is die duifies en die mossies. En dan moet ons ons oogies oopmaak en kyk waar's die muurtjies en die klein goedjies van die lewe. En dan my grootste les wat my ma ons mee groot gemaak het was dat ma altyd naby was en as ons seer gekry het, of dit nou steke moes wees of net 'n skrapie, kon ons altyd in ma se arms in hardloop. En met soveel liefde en sorg ons opgetel is, badkamer toe gevat is en dan vir ons gesê dit gaan nou seer wees want ma gaan nou daai brandgoed opsit. So ons moet aan die voeltjies dink daar buite. En dan het sy dit skoon gemaak, pleistertjie opgeplak, 'n soentjie gegee, want dis net liefde wat dit gesond maak. En dan moet ons ophou huil. En dit was seker die grootste les wat ek my lewe geleer het. Ons almal gaan deur moeilike tye, en dan moet jy fokus op ander goeders wat mooi is, want daar's altyd iets wat mooi is. En dan is dit die liefde wat dit gesond maak. En dan die groot ding van, dan moet jy ophou huil, vorentoe gaan, opstaan en sterk wees. Ek sal maar altyd eer daarvoor. En dan maar se gunsteling liedjie, wat ek altyd aan ma dink, que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, sera, sera, what will be, will be. Lieve ma. Môre my liewe vrou, nou het jy ook die groot 80 bereik. Ons is dankbaar vir die Here dat hy vir jou gespaar het vir nog 'n jaar. Deur die jaar of twee wat vir ons baie moeilike jaar was. Ons bid vir die Here dat hy vir jou 'n wonderlike jaar sal gee en vir ons almal sal spaar, veral vir my. Ek is baie lief vir jou en ek hoop jy gaan elke dag al die liefde ervaar wat ek graag vir jou wil gee. En die Here jou mag seën vir die jaar wat voor lê in gesondheid en geluk. Baie, baie geluk my vrou.